Goeiemôre. Gaan dit goed met julle? Nou, gaan dit so of so vandag? So. Alright. Bly as dit goed gaan met julle. Julle baie baie welkom in vanoggend se erediens en ons gaan so lekker saam kuier rondom die woord van die Here en dit is vir my so lekker dat julle jong gesiggies ook vandag hier in die kerk is en nie net in die liggie kerk nie of by die ouers sit nie, maar sommer hier heel voor kom sit. Geliefdes, ons gaan begin vanoggend, want ek dink almal wat hier vanoggend hier sit is verskriklik opgewonde. So ons gaan begin met ons kategese se prysuitdeling heel eerste. So ek wil vra dat die liggie kerkmaats heel eerste hier voorkom staan en dan saam met hulle juffrou Romey. Die liggie kerk het juffrou Romey gevra dat ek vir haar die name lees. Ek wil net seker maak is al die liggie kerkmaatjies nou hier voor. Is hier nie nog iemand nie? So die Hanke Botes, die Wandrey Botes, Wian Jansen van Vuren, Aiden Koen, Carlia Koen, Jacques Naudeem, Jas Strauss, Divan van der Merwe, Liesel van der Merwe. Julle is sulke oulike maatjies en ons het besluit dat julle almal vandag goud kry. So kom ons gee vir hulle 'n baie lekker hande. Baie, baie geluk. Ja, hulle kan gou almal saam met juffrou Romey net hierso staan. Daar is hy, staan net by juffrou Romey. Dan vra ons graag vir tannie Sandra se kinders om na vore te kom. Die graad 4s, Sanel Kalitz, Hendrey Kok, Kaiden Skroopie en Jacques Kortjie. En al twee van julle wat vandag hier voor op die verhoog is, het ook goud gekry. Ek gaan nou nie al die ander maatjies en ook lees nie. Baie, baie geluk julle. Ons is trots op julle. Okay. Estie, mag ek jou vra om dan vorentoe te kom? Tannie Estie gaan namens tannie Marzaan vir julle sertifikate gee. Dan wil ek graag vra dat Mianay Jonk en Christian Strauss asseblief na vore sal kom. En baie, baie geluk met julle bywoning hierdie jaar, want julle het al twee ook goud verwerf. Ons is trots op julle. Kom ons klap hulle hande. Dan vra ek dat Mariska van Aard na vore sal kom vir die graad 6se. Graad 6's, ek nooi julle graag vorentoe. JP Meyer, Owen Hatting en Bryden Skroobie. Kom ontvang asseblief julle sertifikate. En ja, JP, baie geluk ook dan met jou goud wat jy verwerf het. Dan vra ek asseblief vir Estie Rigter om weer na vore te kom vir haar eie graad 7's. Die kinders wat nou op pad is, ook hoërskool toe. Ons nooi graag vorentoe vir Zander Kok, Jalinka van der Merwe en vir Marno Willemse. En hou vir sommer vir 'n Kom ons gee vir hulle ook 'n baie lekker handeklap. Ek vra dan vir Stefan Willemse om na vore te kom vir die graad 8s. Dan nooi ek na vore Abigail Erasmus, John Jordaan, Marike Kennedy, Mianay Meyer en Martinies van Aard. En julle in hierdie klas is dit uitsonderlik en dit ja, bewys ook van hierdie groep se getrouheid is hulle het almal hierdie jaar goud gekry, bo 70% bywoning. Baie, baie geluk julle. Ek nooi dan graag ook vir Marlies Jordaan na vore en dan nooi ek Fransjo de Pre, MJ Jonk en Reinhard Rel na vore vir julle sertifikaat. En jy gaan staan vir 'n foto. Julle kom ons gee vir hulle ook weer eens 'n lekker. Ons nooi ook nou vir Renier Vermaak na vore, dan saam met Eileen Jordaan, Alicia Tron, Hedder van Heerden, Marisa van Heerden, MP Willemse en Jan Reymans. Baie, baie geluk ook met julle sertifikate vandag, die toekennings wat julle ook gekry het, en dankie vir julle ook getroue bywoning. Kom ons gee vir hulle 'n lekker hand. Julle is volgende jaar by my, sterkte vir julle. Nou gaan ek sien of ouderling hier volgende jaar sy werk gedoen het. Ek spot sommer julle baie, baie geluk en ek sien uit om julle ook volgende jaar by my te hê. Dan eindig ek vandag met die graad 11s, die finalejaars, wat ook hierdie jaar klaarmaak met kategese, en ek nooi graag vorentoe JP de Ridder, JP Miller, Kylie Venter, Minke Vermaak en Jaden Botha. Net julle drie. Ook 'n foto sien. Julle kom ons gee ook vir die finale. Hulle het dit oorleef om by my te wees, so dit verdien 'n groot handeklap. Julle, wat 'n groot voorreg dat julle elkeen vanoggend ook hier kan wegstap en kan trots wees op jou kategese sertifikaat. Dat jy kan trots wees oor dit wat jy hierdie jaar kom ontvang het en kom leer het by jou juffrou of meneer. En ek hoop dat dit wat jy geleer het en geloof hier, dat dit wat jy geleer het van die Bybel en van hoe om Bybel te lees, dat jy dit altyd sal koester en saam met jou sal dra, en mag dit vir jou altyd 'n baie spesiale plek in jou hart en in jou lewe hê. Julle, kan ons net ter wille van die afsluiting van die sertifikate vir elke liewe kind en kategete hande klap gee. Ons tema vanoggend is kolle of sterre. Julle sal net 'n bietjie meer daarvan hoor. So kom ons begin met ons toetredingslied staande. My God is so groot. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. Die berge maak hy, die riviere daarby, die see en alles daarin. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. Die berge maak hy, die riviere daarby, die see en alles daarin. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. Die berge maak hy, die riviere daarby, die see en alles daarin. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. Ons gaan nou die foto met die seëngroet ontvang. Kom ons bly net so staan. In Psalm 139 verse 5 en 6 staan daar: U omsluit my van alle kante, U neem my in besit. Die wete oorweldig my, dit is te hoog vir my begrip. Mag julle die seën ontvang van God wat julle geskep en gevorm het, Jesus Christus wat sy lewe vir julle gegee het en 'n voorbeeld vir julle is, en die Heilige Gees wat binne in julle bly, julle herskep en vir julle troos en hoop gee met God se teenwoordigheid elke dag. Amen. Kom ons sing nou ons lofsang saam, meer soos Jesus. Ek wil so graag glo dat ek sy kind is. Ek wil so graag sê ek's lief vir hom. Ek wil weet dat ek aan hom verbind is. Ek wil so graag reg wees as hy kom. Want ek word meer en meer en meer soos Jesus. Ek kom nader, nader aan sy troon. My hele lewe gee ek aan Jesus. In my hart dra hy die kroon. Ek wil so graag glo dat hy die een is. Ek wil so graag sê ek's lief vir hom. Ek wil so graag bid as ek alleen is. Ek wil so graag reg wees as hy kom. Want ek word meer en meer en meer soos Jesus. Ek kom nader, nader aan sy troon. My hele lewe gee ek aan Jesus. In my hart dra hy alleen die kroon. Ek wil glo dat Jesus altyd daar is. Ek wil so graag sê ek's lief vir hom. Ek wil glo dat die Bybel regtig waar is. Ek wil so graag reg wees as hy kom. Want ek word meer en meer en meer soos Jesus. Ek kom nader, nader aan sy troon. My hele lewe gee ek aan Jesus. In my hart dra hy alleen die kroon. In my hart dra hy die kroon. ons neem ons sitplekke in. So vanoggend gaan ons bietjie dink oor die tema van sterre en kolle. En julle sal sien dat ek vanoggend presies dit saamgebring het. Kolletjies stickers en sterretjies stickers. So daar is 'n kinderreeks wat 'n bekende skrywer, Max Lucado, geskryf het. 'n Amerikaanse Christelike skrywer, briljante boeke wat in Afrikaans ook vertaal is en beskikbaar is by winkels soos Koem. So as jy nog nie 'n Kersgeskenk het nie, dit is regtig 'n belegging, sy hele reeks. Maar Max Lucado het hierdie verhaal geskryf van houtmensies wat gemaak word deur die houtwerker Eli. En Eli het hierdie houtmensies almal uniek gemaak. En hierdie houtmensies bly almal in een dorpie. Maar hierdie houtmensies wat in hierdie dorpie bly, pas nie altyd mooi en oulik met mekaar nie. Ek gaan vir juffrou Romey vra om na vore te kom, want ek gaan haar vanoggend as 'n voorbeeld gebruik. So elke houtmensie het elke dag stickers gekry. Kyk. En wanneer iemand iets oulik doen of mooi is of so, dan het daardie persoon 'n goue sterretjie gekry by 'n ander wemel. So kom ons sê, juffrou Romey het nou vanoggend kerk toe gekom. So sy kry nou 'n sterretjie want sy was nou oulik. Maar juffrou Romey het nie die skottelgoed by die huis gewas nie en sy het nie haar bed opgemaak nie. En sy het nie haar huiswerk gedoen nie. En sy kan nie hoog spring nie. En sy kan nie die bal altyd raak vang nie. Meer blou sterretjies. So, dit is wat hierdie houtmensies heeldag met mekaar geloop en doen het. Hulle het stickers op mekaar geplak. Goue sterretjies vir as hulle soet of oulik was en kolle vir as hulle iets nie kon regkry nie, iets nie kon doen nie of net nie oulik genoeg was nie. Daar het party wemels, hierdie houtmensies, self stickers op mekaar geplak, net omdat daar 'n bietjie verf van die een afgedop het. En so het hulle heeldag geloop en stickers op mekaar geplak. En daar was een seentjie en sy naam was Pinkenolsie. En Pinkenolsie het nie eers een goue sterretjie gehad nie. Niemand wou vir Pinkenolsie 'n goue sterretjie gee nie. Almal het net vir Pinkenolsie blou kolletjies gegee. Want Pinkenolsie kon nie vinnig hardloop nie. En Pinkenolsie kon nie die bal vang nie. En Pinkenolsie het nie volpunte vir sy toets gekry. En Pinkenolsie was vol blou plakkers. Dink julle dit is reg dat ek stickers so op juffrou Romey geplak het? Dink julle sy voel spesiaal net met een sterretjie? Ja. En dit is hoe Pinkenolsie ook gevoel het. Sy hart was so seer, want hy het net kolletjies op hom gehad. En so op 'n dag ontmoet Pinkenolsie toe vir 'n ander meisiekind wat se naam Lola is. En Lola het nie stickers op haar gehad nie, niks nie. En Pinkenolsie vra vir haar, maar Lola, hoe kry jy dit reg? Want almal loop die hele dag en plak stickers op ons. En sy sê nee. Ek het nie stickers nie, want ek gaan kuier by die een wat ons gemaak het. Ek gaan kuier gereeld by Eli, en Eli die houtkapper en die houtsnyer, hy hol die stickers van ons almal af. En julle soveel keer by die skool of by die huis of by die kerk selfs, in hierdie wêreld beleef ons dat mense kolle en sterre op ons plak. Dat hulle ons label. En ons as groot mense doen dit ook. Ons loop verby mense en ons label hulle. Kry hulle kolle of kry hulle sterre in hierdie lewe. Maar vandag kom hierdie storie jou herinner dat God jou spesiaal gemaak het en dat net jou Skepper kan sê wie jy is en hoe hy jou gemaak het om te wees. En dit herinner ons dat wanneer ons kolle kry by mense of wanneer ons sterre kry selfs by mense, dan moet ons na God toe gaan en vir hom vra of ons is wie hy wil hê ons moet wees. Ons moet vir ons Skepper gaan vra, wat dink hy van ons? Want niemand in hierdie wêreld het die reg om vir jou 'n kol of 'n ster te gee nie. Net God wat jou gemaak het, wat jou vorm, mag sê wie jy is, hoekom hy jou geskep het. Want hy het jou spesiaal gemaak, uniek gemaak. Is daar een van julle wat dieselfde vingerafdruk het? Nee. Jesus het aarde toe gekom. Hy is gebore in 'n nederige krib. En hy het mens geword om vir ons te wys hoe ons moet lewe. En het Jesus sterretjies en kolletjies op mense geplak? Nee. Mag ons kolletjies en sterretjies op mense plak? Nee. Ons werk is nie om ander mense te oordeel of te beoordeel of om kolletjies of sterretjies op almal te plak nie. Jesus het vir ons kom wys dat hy sy liefde, God se liefde, met die wêreld kom deel het. Dat hy ander kom dien het en kom help het. En dit is ons werk. Ons is elkeen spesiaal gemaak om Jesus se lig en sout in die wêreld te wees. Om Jesus se liefde met mekaar te deel. En mag julle dit altyd onthou. En by die skool, by die huis, by die kerk, oralste, mag jy Jesus se liefde uitleef. Ek wil graag vra dat die hoërskoolkinders, ek kort 10 van julle, nou asseblief vir my na vore toe kan kom. As jy 'n pinkenolsie is en soos 'n pinkenolsie voel wat deur die wêreld verwerp word, wat gevlek voel, wat nie oulik genoeg voel nie. Nee, ek kort een. Een persoon. Chris, kan jy vir my kom? Jy is ook so. O, toe maar. So, as jy 'n pinkenolsie, soos partykeer soos pinkenolsie voel en jy voel die wêreld plak net 'n klomp kolle op jou en jy voel nie spesiaal nie. Gaan na jou Skepper toe. Gaan na die Bybel toe en gaan lees wat God sê wie jy is. Want hy het jou gemaak en jy is spesiaal vir hom. Ek gaan vir hulle elkeen 'n vers gee vandag. En dan wil ek jou uitnooi dat wanneer jy nie seker is wie jy is in die wêreld nie, wanneer jy voel die wêreld label jou, om die verse in die Bybel te gaan soek wie God sê jy is. En dit is van hierdie verse. Julle, dis nie al die verse in die Bybel nie. Dit is net 10 verse wat gekies is wat julle vandag moet hoor, moet inneem, want dit is wie God sê jy is. En ek gaan vra dat julle elkeen julle vers lees op julle bladsy. 2 Samuel 16 vers 7. Moenie na sy voorkoms of sy buitengewone lengte kyk nie, want ek het hom nie gekies nie. Die Here kyk nie na dieselfde dinge as die mens nie. Die mens kyk na die uiterlike, maar die Here kyk na die innerlike. Jesaja 43 vers 1. Ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. Jesaja 43 vers 4. Omdat jy vir my kosbaar is, omdat ek jou hoog ag en jou lief het, gee ek mense in jou plek, volke in ruil vir jou lewe. Jesaja 49 vers 16. Ek het jou naam in my handpalms gegraveer. Sefanja 3 vers 17. Die Here jou God is by jou. Hy is die krygersman wat red. Hy is vol vreugde oor jou. Hy is stil tevrede in sy liefde. Hy jubel en juig oor jou. Matteus 10 vers 30 en 31. Van julle is selfs die hare op julle kop almal getel. Moet dan nie bang wees nie. Julle is meer werd as bababossies. Kolossense 3 vers 12. Julle is die uitverkore volk van God wat hy baie lief het. Galasiërs 4 vers 7. Jy is dus nie meer 'n slaaf nie, jy is 'n kind van God. En omdat jy sy kind is, het God jou ook sy erfgenaam gemaak. Efesiërs 4 vers 24. Jy was nuwe mense wat as die beeld van God geskep is, lewe volkome volgens die wil van God en wees heilig. U het my gevorm in my vader en in skoot van my moeder. Ek wil U loof want U het my op 'n wonderbaarlike wyse geskep. U gedoen het verwondering en verwondering en weet ek seker. Geen weet van my wil sal U verword het. Vorm is voldoende vir ons hier, dat we mekaar verleef met die diep in die moederskoot. U het naam gesê toe ons ongebore was. Al my lewensdae was in U boek opgeskryf, voordat ek gebore was. Baie, baie dankie. Dit is wat die Skepper oor julle sê. En julle is elkeen spesiaal vir die Here. Die Here het julle spesiaal gevorm, uniek gemaak. En mag jy nooit wees wie die wêreld se label sê jy is nie, maar mag jy wees wie God jou gemaak het om te wees. Gaan leef sy liefde. Julle kan gaan sit. Geliefdes, kom ons sit net so en dan bid ons saam. Ons Skepper van hemel en aarde, dankie dat U alles so wonderlik geskep het. Dat U die hemel gemaak het en ook die aarde met alles daarin. Die diere, die plante, die see en die woestyn. U het alles gemaak, ook vir ons. Dankie dat U ons geskep het na U beeld, Om u verteenwoordigers in hierdie wêreld te wees. Help ons om te wees wie u ons vorm om te wees. Help ons om te wees wie u sê ons is. Want ons is spesiaal, ons is gekies. En ons naam is spesiaal. U ken ons elkeen se naam. Selfs die hare op ons kop is getel. Want vir u is ons elkeen belangrik. Dankie Jesus dat ons u liefde mag ken, mag beleef en help ons ook om dit uit te leef. En Heilige Gees, help ons met onderskeidingsvermoë. Gee ons hoop en gee ons troos. Vader, ons bid dat U teenwoordig en naby in ons lewe sal wees. Moet ons nie vergeet nie, maar omvou ons altyd in U liefde en lei ons op die regte pad. Dankie dat ons spesiaal kan wees. Amen. Ons gaan nou geleentheid gee terwyl ons net so sit vir kollekte opname en daarna gaan ons afsluit. Kom ons staan vir die seëngroet en die slotsang, die wegsendingslied. Ons seëngroet kom uit 1 Korintiërs 13 vers 13 uit die Bybel vir almal vanoggend. Daar is net 3 dinge wat regtig belangrik is. En dit is om aan te hou glo, om aan te hou hoop en om lief te wees vir God en vir ander mense. Maar die belangrikste is om lief te wees vir God en vir ander mense. Mag jy die seën ontvang om in 'n verhouding met ons Here te leef en mag geloof, hoop en liefde in jou lewe sigbaar wees. Amen. Hallelujah.